Goeiemôre almal, baie welkom by vanoggend se erediens. Kom ons begin met ons voorsang en ons loof en prys die Here se naam. Thank you.
Goeiemôre almal. Jessie, gaan dit goed met julle? Nee, lekker dankie. Of moet ek sê hi? Né? Kyk, party mense laat toe dat die klappe van hulle oë afval, ander hou vas. En hou vas en hou vas en wil nie die tekens van die tye raak sien nie. Maar daar gelaat gaan ons maar net nou vorentoe kyk, want dan gaan nie nou achter my kykie. Dat is nie een manier nie. Vriende, ei, weet jy, daar is nie verskriklik baie afkondigings nie, net so paarkies hierso. Ons in gesprek ontbyt die 5de Oktober,
U is welkom om na die tyd kaartjies te kry by Almore en dit is vir almal. So dit is nie net vir mans of net vir vrouens nie. Dis 'n lekker geleentheid waar jy jou egtgenoot kan saambring en so 'n bietjie die oggend daar saam geniet. Ag, dankie Hannes, jy is die lig in my lewe. Dankie hoor. Nou kan ek ook sien wat hier staan. Ja, so julle kan die kaartjies vanoggend by Almore gaan koop en ons het so 'n videoetjie wat ons gou vir julle kan wys daaroor. Werner, dankie. Jubilatei gemeente. My naam is Arinsa Eckhart van Ingesprek op Kijknet en ek nooi julle graag na die Jubilatei gemeente ontbyt op Saterdag 5 Oktober waar ek so 'n bietjie met julle gaan gesels oor die moontlike uitdagings maar ook geleenthede in die politiek van 'n regering van nasionale eenheid in die gemeente sentrum. Ek sien julle daar en geniet julle Sondag. Nou sê, so julle kan die kaartjies na die tyd by Almore kom kry. Ekskuus tog. R160 per persoon. Ek moes nou eers mooi dink. R160 per persoon, so gaan maak 'n draai daarby aan môre na die diens. Dan verjaarsdag, is daar iemand wat vandag verjaar of in die week wat voor lê, steek gou vir ons op jou hand wat ons net kan sien. Is daar niemand nie? Wie wil verjaar? Daar's hy. Ja, hulle mag 'n chocolatjie kry. Het laasweek verjaar. Oké, okay, maar jy het nie chocolatjie gekry. Daar sê, sien, wie skuld ons nog? Daar agter, daar sê, kom ons betaal gaan ons skuld. Ons doen die regte ding. Maar ja, sommer net so op die afkondigings, en as jy aanlyn kyk vanoggend, as jou naam nie op die afkondigings verskyn wanneer jy verjaar nie, kom sê vir ons asseblief, dat ons daai regstelling kan maak. So as jy nou weet jy verjaar, en jy sien nie jou naampie daar nie, kom praat met hom môre na die tyd in die kantoor en dat ons daai regstelling kan maak. En dan die laaste ene, dit is ons vra maar dat ons almal wat kan en wat ons weg oop sien vir Tyler sal ondersteun. U weet nou ons het verlede Sondag het ons vir Tyler hier gehad. Sy benodig daardie Seabrace en hulle het hierdie Back a Buddy projek begin en wat jy doen is jy vat jou foon en jy scan daai QR-code wat daar aan die onderkant is, dit is ook in die afkondigings, en dan kan jy 'n bydrae daar maak. En ek wil nou vanoggend vir julle vra, al kan jy R10 gee, al kan jy R5 gee, elke rand wat in daai Back a Buddy rekening ingaan, help hulle om nader te kom aan daai kolossale bedrag, wat daai gesin nodig het om dit vir Tyler net moontlik te maak om te loop, en om eenvoudige goeders te doen, wat ek en jy nogal redelik vanselfsprekend aanneem baie keer. So help daar so as jy kan, as jy jou weg oop sien, dit is 'n wonderlike geleentheid om ook jou medemens so te dien. En dis dit, Dominee Christo, ons sien uit na hierdie erediens saam met jou, en mag die Here vir jou ook bly en beskerm, en troos na gisteraan. Skies. Ja, daar stikkie leeuws aan 'n haai vin, in plaas van sushi eet. Die bokke mis die pale. Tragies. Ons het nou so mooi gesing, dit is die dag, maar gister was nie die dag nie. Nee. Vandag is die dag, maar gister was nie 'n goeie dag nie. Baie welkom. Ons sien die helfte van ons lidmate is nog op pad na Natal toe. Hulle sit nog albei van Renen. Vertrou die ander het veilig gekom en die by Jan Tuis bly se karretjie is hier. So baie welkom vanoggend en ek kuier lekker saam met ons. Waldo het nou genoem die afkondigings. Ek wil tog vra dat ons ook aan Annemarie Brits sal dink. Haar gesondheid gaan agteruit. Sy's van haaikare na intensief oorgeplaas. So ons dink spesiaal aan Annemarie. En goed. Kom ons doen die fotum en seën groet en ons gaan vanoggend bietjie gesels oor wat is 'n influencer? En ek wil die fotum en die seën groet so responsories doen. So dit is op die skerm. Kom ons staan en dan doen ons dit saam en as ons klaar is daarmee gaan ons sommer dadelik begin met twee lofsange en dan gaan ons sit en ek gaan 'n skuldbelydenis voorhou en dan gaan ons oor in die gebedslied wat Koos van Koos Du Plessis. Maar kom ons staan en dan doen ons die responsoriese fotum en seën groet.
God het ons hier voor hom saamgebring in die naam van Jesus die Christus. Aan hom wat op die troon sit, behoort die lof en die eer. Mag sy naam geheilig word. Mag sy koninkryk kom. Mag sy wil op aarde geskied soos in die hemel. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van die Vader, Seun en Heilige Gees. Thank you.
Vader, ons bely dat ons nog dikwels in ongeloof aan u goedheid twyfel. Ons besef dat ons nie genoeg dankbaar is vir die brood op ons tafel nie. Ons is skuldig waar ons mekaar nie vergewe het soos u vergewe het nie. Ons is skaam oor elke keer wat ons weer in die struik van versoeking geval het. Vergeef ons, Here, wees ons genadig. Amen. Goed, baie dankie musiekspan, dankie Amor ook vir die mooi gebedsmannetjie wat hier deel is van die dekor op die liturgiese ruimte. Ons gaan vanoggend nou 'n bietjie gesels oor influencers. En blykbaar is die mooi Afrikaanse woord vir 'n influencer 'n saakmaker. Nou wat is 'n saakmaker? Wat is 'n smaakmaker? Sê ek 'n saakmaker, 'n smaakmaker, ja, skielik. 'n Smaakmaker of 'n influencer is iemand wat deur middel van sosiale media 'n bepaalde invloed het op onder andere mense se leefstyl, se eetgewoontes, se modegiere en selfs welvaart. En as jy nou bietjie gaan nalees oor influencers of smaakmakers, sien jy dat hulle in verskillende kategorieë val. Jy kry eers die nano-influencers. Dis nou as jy so 1000 tot 10000 volgelinge het. Aan klein
Hy is Afrikaans. Ja, selfe soos mikro. Die volgende is mikro. Dis nou as jy so van 10.000 tot 100.000 followers het, volgelinge, dan is jy 'n mikro-influencer. Makro-influencers het 100.000 tot 1 miljoen volgelinge op sosiale media. En dan kry jy jou mega-influencers. Dis nou, het jy gelees van Cristiano Ronaldo. Ek dink hy het 1 biljoen volgelinge op die verskillende media platforms. Nou baie interessant ook, hierdie influencers kan hoë profiel, baie bekende mense wees of gewone mense soos ek en jy wat op 'n manier dit reg gekry het om 'n klomp volgelinge op sosiale media te hê wat jou nou volg. En dan word jy betaal vir elke plasing wat jy op hierdie platforms plaas. En as jy nou 'n nano-influencer is, 'n klein influencer, kan jy tussen R200 tot R2000 kry vir 'n plasing. Die mega-influencers kry gemiddeld R200.000 per plasing. Jy sit net ietsie op oor wat jy vandag gedrink het, waar jy geëet het of wie se klere jy dra en dan kry jy baie geld. Nou wonder ek, wie's influencers hier in die kerk? Hoe lyk jou volgelinge op die platforms waarop jy is? The definition of influence is to have an effect on someone's behavior and character. So as jy 'n smaakmaker is, as jy 'n influencer is, het jy 'n bepaalde invloed, uitwerking op mense se gedrag en karakter. En as ek nou weer vra, wie is influencers, wie is smaakmakers, behoort almal in die kerk hulle hande op te steek. Ons is mos geroep om hierdie lewe te beïnvloed. In die bergpredikasie sê Jesus baie duidelik vir sy volgelinge, julle is die sout vir die aarde. Wat doen sout? Sout gee smaak. Sout maak lekker. Sout preserveer. Sout maak aangenaam. Dit het 'n invloed. Lig bring lig in die donker. Dit verdryf die donker. Lig bring hoop as die son opkom na 'n donker nag en daar's lig, is daar weer 'n stuk entoesiasme by ons en ons word geroep as gelowiges om mense te beïnvloed soos sout en soos lig. Ons moet smaak gee. Ons moet dinge lekker maak. Ons moet dinge beter maak. Ons moet skyn in die donker. Ons moet lig bring want ons almal is smaakmakers. Om 'n influencer te wees is nie maklik nie. Dis baie riskant. Jy stel jouself bloot. Dit wat jy doen en dit wat jy sê en dit wat jy plaas moet 'n bepaalde invloed hê ten goeie. En as ons nou gelowig as gelowiges kyk, hoe kan ons smaakmakers wees? Hoe kan ons influencers wees wat van hierdie wêreld 'n beter plek maak? Dan is daar 3 moontlikhede. Dit is waarskynlik baie meer, maar ek gaan 3 so oor die volgende paar weke met julle hanteer. Die eerste een is ek kan 'n influencer wees deur my gebed. My gebed kan iemand kragtig beïnvloed in sy gedrag, in sy optrede, in sy karakter. Die tweede een is my voorbeeld. Ek kan 'n influencer wees deur my voorbeeld. Dit wat ek doen, my optrede. En dan die derde een, ek kan 'n influencer wees deur die woorde wat ek gebruik. En vanoggend gaan ons nou bietjie stil staan by wees 'n influencer deur gebed. En dit gaan ons bring by Matteus 6 en ons gaan vers 5 tot 13 saam lees. Matteus 6 vers 5 tot 13. Hierdie hele erediens het ons nou al op verskillende maniere die Onse Vader gebid en ons het dit ook in ons fotum en seëngroet gedoen en ons skuldbelydenis en
ons aanbiddingslied en nou gaan ek vir julle hierdie aangrypende gebed lees. Julle kan saam met my lees. Ek lees uit Matteus 6 uit die 2020 vertaling en dit is in die bergpredikasie wat genoem word die belangrikste, mees invloedryke boodskap preek wat Jesus gelewer het in sy aardsbediening en dis so in die middel, so in die hart van die bergpredikasie praat Jesus oor gebed. Vers 5, Matteus 6. En wanneer jy bid, moet jy nie so skynheiliges wees nie, want hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en bid sodat hulle deur die mense gesien kan word. Amen. Ek sê vir julle, hulle het reeds hulle volle beloning ontvang. Maar jy, wanneer jy bid, gaan na jou binnenkamer, maak jou deur toe en bid tot jou Vader wat in verborgenheid is en jou Vader wat in verborgenheid sien, sal jou beloon. Wanneer jy bid, moet jy nie soos heidene stortvloed woorde gebruik nie, want hulle dink dat hulle op grond van hulle baie woorde verhoor sal word. Moet nie soos hulle wees nie, want jylle Vader weet wat jylle nodig het, nog voordat jylle hom vra. En dan sê Jesus, so moet jylle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. En bring ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid in ewigheid. Amen. Vriende, die ons Vader gebed word deur baie teoloë en kommentaarskrywers beskryf as die hart van die bergrede en ook die hart van die evangelie. Hierdie gebed is daar twee duidelike dele wat ons kan onderskei, die U-bedes en die ons-bedes. Die U-bedes wat alles gaan oor God se naam, God se ryk en God se wil, God se koninkryk, sy mag en sy heerlikheid. En die ons bedes gaan oor wat ons nodig het. Daaglikse brood, vergewe van ons skuld, bewaring teen die bose. En as jy mooi nadink oor hierdie gebed en die invloed wat hierdie onse Vader gebed kan hê op iemand se gedrag en karakter, absoluut merkwaardig, is ons terug op die lig. Hierdie gebed het die vermoë om 'n invloed te hê wat hierdie wêreld verander. Wanneer ons bid, laat u naam geheilig word. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Dan beteken dit dat ons bid dat God se naam ophou gebruik sal word as 'n stopwoord of 'n byvoeglike naamwoord of 'n vloekwoord, dat God se naam weer geheilig sal word, dat hierdie wêreld God se naam met die grootste agting en eerbied en respek sal hanteer, dat ons God se naam sal prys, hoe almagtig, hoe alwetend, hoe goed en hoe wys en hoe barmhartig ons Vader, wat heilig is, sy naam is. Kan julle dink die invloed, as ons bid, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Hier bid ons dat die Here ons gedrag en karakter so sal beïnvloed, dat ons onsself aan hom sal onderwerp, dat sy wil sal geskied. Wat beteken dit as ons bid, laat u wil geskied? Wat is God se wil? God se wil is mos voor die hand liggend. God se wil is dat ons hom sal lief hê met ons hele hart, siel en verstand. Dat ons geen ander gode in ons lewe sal toelaat nie. Dat ons getrou
aan God sal wees, dat ons hom alleen sal bely as Here en Koning van ons lewe. God se wil is dat ons mekaar sal lief hê, naaste liefde, dat ons mekaar sal omgee, mekaar sal versorg, mekaar se belange sal dra. God se wil is dat ons hom glo en goed sal doen. As jy 'n influencer wil wees, as jy 'n smaakmaker wil wees wat mense se gedrag en karakter ten goede verander, wees dan lief vir God met alles. Wees lief vir jou naaste. Maak dit hemel op aarde. Gee smaak, wees sout en wees lig. Doen goed. Doen goeie dinge. Kan jy dink deur hierdie gebed, deur die Ons Vader, die impak wat ons kan maak as ons bid, gee ons vandag ons daaglikse brood. As ek bid, dan kan hierdie gebed die wêreld beïnvloed, mense se karakter verander. Want as ek bid, Here, gee ons vandag ons daaglikse brood, dan erken ek en dan bely ek dat God die enigste bron is van dit wat goed en mooi en reg is. Dan beteken dit, as ek bid, ons Vader, gee ons vandag ons daaglikse brood, dat ek van U alleen afhanklik is. Gee ons vandag ons daaglikse brood, manna net vir vandag. Vergewe ons skuld, soos ons ander se skuld vergewe. Maak ons los, bevry ons van wrokke en weerwraak. Spreek ons vry van skuld. Skryf ons skuld af en help ons om ons skuldenaars se skuld af te skryf. Laat ons nie in die versoeking kom, maar verlos ons van die bose. Hoor u dat die invloed van hierdie gebed mense se karakter en gedrag kan beïnvloed soos geen ander gebed kan nie. Maar jy kan tog nie bid vir jou daaglikse brood as jy te lui is om te werk nie. Jy kan tog nie namens ander vir brood vra as jy nie bereid is om 'n deel van jou brood aan ander te gee nie. Jy kan tog nie vra dat jou geld afgeskryf word, jou skuld afgeskryf word, as jy nie bereid is om ander se skuld af te skryf nie. Jy kan nie bid, bewaar my teen die versoekings en die bose, as jy heeltyd met die bose en versoekings speel nie. En daarom sien ons in hierdie gebed hierdie spanningsveld waar binne die gelowige homself moet laat geld en homself uitleef. En daarom kan gebed nooit van 'n dankbare lewe, diens teenoor ander onderskei word nie. Jy kan ook nie vir iets bid as jy nie bereid is om daarvoor te werk nie, want deur die eeue het ons as Christene ons laat ken deur hierdie kenmerkende woorde, ora et labora. Jy het dit al gehoor. Ora et labora. Wat beteken dit? Bid en werk. Bid en werk. Jy's 'n influencer. Jy's 'n smaakmaker wanneer jy bid en werk. Wanneer ons die Onse Vader bid, dan moet jy onthou, ons praat met God, ons Vader, in wie ons in 'n verhouding staan. God, ons Vader, wat lief is vir hierdie aarde en lief is vir hierdie mense. Wanneer ons bid ons Vader, dan bid ons tot hierdie Vader wat jou naam ken, wat jou lief het. En nou weet ek, hier's 'n klomp mense waarskynlik vanoggend in die kerk, wat die Onse Vader bid en nie regtig reaksie daarop verwag nie. Want ons Vader is in die hemel en ons sukkel hier. Ek is oortuig, hier's dalk mense wat regtig nie weet hoe God vandag aan hulle daaglikse brood gaan voorsien nie. En wonder of God dit gaan doen en of hy dit kan doen. Ek weet dis van ons wat bekommerd is oor ander se daaglikse brood, se voedseltekorte.
se volhoubare voorsiening aan hulle nood. En nou wonder jy, as ek hierdie gebed bid, watter invloed kan het dan hê? Wat kan God, ons Vader uit die hemel, nou eindelijk doen om ons te help? Dink mooi oor die invloed van gebed en wat jy bid en hoe jy bid. Misschien is die diepste betekenis van gebed daarin geleë om raak te sien wat die Vader alreeds gedoen het om ons te help. Ons kom op die spoor van God se goed doen en se omgee en se hulp aan ons, as ons sien wie leer ons hierdie gebed, en dit is Jesus. In die evangelie vertel vir ons, Jesus sê, ek is die brood. As jy van my eet, sal jy nooit weer honger kry nie. Ek is die brood wat gebreek is om met jou met God te versoen. Ek is die brood wat jou skuld afskryf. Ek is die een wat die versoekings namens jou gedra het. Ek is die een wat die kwaad oorwin het op die mees ondenkbare wyse, en dit is die weg van die kruis. En daarom daag hierdie teks ons uit, daarom daag hierdie tema ons uit, wees 'n influencer deur gebed. Ora et labora, bid en leef die onse Vader. Weet jy vriende, as jy mooi gaan kyk en die onse Vader ontleed deur die eeuwe heen, is dit een van die mooiste geskenke wat God die kerk gegee het. Die vroeë kerk, die baie vroeë kerk, het hierdie gebed altyd eerste gebid voor 'n doopeling se doop. Dit is ook die eerste gebed wat aan 'n doopeling na sy doop toegebid is, en dit was op 'n feestelike wyse gedoen, voor die doop en na die doop. Karel Barth sien die Onse Vader as die paradigma, as die voorbeeld van 'n Christelike lewenstyl. As jy wil weet hoe moet die Christelike lewenstyl lyk, kyk wat vra die Onse Vader gebed van jou. Kyk wat is die karakter wat in jou na vore kom as jy die Onse Vader uitleef, as jy hierdie gebed uitleef. Maar nou, daar's 'n waarskuwing. Een van die kommentaarskrywers skryf, om die Onse Vader te bid is 'n gevaarlike ding om te doen. En ek wil hê jy moet vanoggend bietjie dieper daaroor dink. Om die Onse Vader gebed te bid is 'n gevaarlike ding om te doen. Hierdie is nie 'n onskuldige gebedjie wat ons kan aframmel of opdreun of resiteer gedagteloos, haastig, masjienagtig, outomaties. Bart sê hierdie gebed is niks anders as 'n rebellie en 'n opstand teen die heersende lewenstyl. Want die Ons Vader pleit dat alles sal verander. Ons bid vir 'n nuwe koninkryk. Die Ons Vader is die droom en die visie van 'n nuwe skepping. Die Ons Vader pleit dat alles en almal, ook die opseer van hierdie gebed, sal verander. As ons die Ons Vader bid, vriende, dan bid ons, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, gee ons vandag ons daaglikse brood, lei ons nie in die versoeking, verlos ons van die bose. Dis 'n gebed wat vra dat alles sal verander. En ek wil ten slotte net vir 'n rukkie stilstaan by laat U wil geskied. Wat sê ons, wat bid ons, as ons sê, Vader, laat U wil geskied? God se wil is dat ek en jou moet lief hê met alles en ons naaste soos onsself. Petrus wys baie duidelik vir ons in 1 Petrus 2 vers 15 dat dit God se wil is. Liefde vir hom en liefde vir die naaste loop uit deur goeie dinge te doen.
Gaan lees bietjie 1 Petrus, ek sal volgende keer meer daaroor praat. 1 Petrus 2 vers 15, God se wil is dat jy goeie dinge sal doen. Jy moet goeie dinge doen, dit is God se wil, en dit vra verandering, dit verander die wêreld, dit beïnvloed die wêreld so dat jou sout smaak gee en jou lig hoop bring. 'n Kollega sê nou die dag, hy het in 'n kerk groot geword, waarin die dominee oor en oor gesê het, onthou jy word nie deur jou goeie werke gered nie. Hy het dit so baie gesê, jy word nie deur jou goeie werke gered nie, dat hy naderhand gedink het, dit is sonde om goeie dinge te doen. Nee, ons is dankbare mense wat weet dat ons uit genade alleen gered is. Dat ons niks het om te offer aan die Here. Dat het loutere genade is, dat die Here my met God versoen, dat hy my sonde afskryf. En daarom uit dankbaarheid, nie om gered te word nie, maar omdat ek dankbaar is, omdat Jesus uit loutere genade my reeds gered het, doen ek goeie dinge. Daarom respekteer ons ander mense om ons, behandel ons hulle met liefde en respek. Vriende, kan jy dink, ora et labora, as jy bid en jy doen goeie dinge, wat 'n influencer jy in hierdie wêreld kan wees, hoe jy die smaak en die karakter en die gedrag van hulle rondom jou kan beïnvloed, hoe jy self verander, ora et labora. Wat is jou doen goed storie? Wat is die goeie dinge wat jy hierdie week gedoen het? Dink bietjie, het jy iets goeds hierdie week gedoen? Kom ek vertel bietjie, wat hoor ek soos ek omgaan in ons gemeente, wat mense gedoen het hierdie week? Ek het vir 'n tannie gaan bid wat bang is vir haar toekoms as gevolg van haar siekte toestand. Ek het 'n donasie gemaak vir Tyler se nuwe bioniese bene. Ek het 'n goeie ding gedoen. Ek het 'n maatjie, hoor ek nou bygestaan wat toe nie 'n prefiek geword het nie, en ek het saam met hom gaan huil. Ja, is dit nie 'n goeie ding om te doen? Ek het my kollega gehelp wat vasgebrand het by die werk en ek het haar kinders gaan oplaai na skool en by die huis afgelaai. Ek het broodjies vir Belvedere se behoeftige kinders gemaak. Ek het 'n persoon gebel, ek het die foon opgetel en ek het hierdie persoon gebel wat deur 'n moeilike tyd gaan. Ek het 'n goeie ding gedoen. Ek het by Clean Projects die strate gaan skoonmaak. Ek het sop vir haweloses gemaak. Ek het my boorgat water beskikbaar gestel aan hulle wat nie water het nie. Ek het die beampte met respek behandel toe ek my lisensie gaan hernie. Ek het goeie dinge gedoen. Ek het vir my vriend in 'n rolstoel 'n maand se kosvoorraad geneem en hom gaan moed inpraat. Ek het saam met 'n vriend gehuil wat bitter seer gekry het in sy huwelik. Ek het vir 'n vriendin 'n bosie blomme gevat, wie se man op haar uitgeloop het. Ek het iemand se skuld afgeskryf. Ek het vergewe. Weet jy vriende, God onthou die goeie dinge wat jy doen. Hy vergeet die sonde. Hy verwyder dit so ver soos die ooste van die weste af is. Maar die goeie dinge wat jy doen, is die dinge wat God van jou lewe onthou. Wat is die goeie dinge wat jy doen? Want dis wat die ons Vader ons leer. En dis waartoe die onsse Vader ons roep. Daarom, liewe gemeente, hoor vanoggend, dis gevaarlik om die onsse Vader te bid. Want die onsse Vader verander alles. Skielik word God se wil gedoen. Brood word uitgedeel, brood wat honger stil, maar ook brood wat gebreek word om jou met God te versoen. Wanneer jy die onsse Vader bid, word jou skuld vergewe, word die bose deur die goeie oorwin.
alles verander. En daarom kan die Onse Vader nooit net 'n resitasie wees wat jy resiteer, wat jy gedagteloos opdreun, wat jy masjienagtig outomaties op autopilot bid nie. Nee vriende, hierdie gebed is deur God bedoel om die wêreld te verander, om die wêreld nuut te maak en mooi te maak. Om sy ryk, sy koninkryk te laat kom. Gebed is hierdie instrument wat God aan ons skenk om die droom van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde te verhaas, om dit te laat gebeur. En daarom die uitdaging, gaan wees 'n influencer, gaan wees 'n saakmaker, smaakmaker, deur gebed. Ora et labora. Amen. Ek gaan julle nou nooi om op te staan en dan gaan ons die Onse Vader saam bid en kom ons staan almal en dan gaan ek vir julle vra om die volgende te doen. Die eerste 3 U-bedes, as ons dit bid, kom ons hou ons hande so as ons die Onse Vader bid. Die eerste 3 bedes. En dan, as ons by die ons bid, gee ons, dan hou ons ons hande oop in ontvanklikheid. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Vergeef ons ons skuld. Lei ons nie in die versoeking. En dan die slotgedeelte wat oor lof gaan, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die reg daarvoor. Kom ons begin. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die heerlikheid en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Baie dankie. Kom ons sit en dan gee ons geleentheid om die Here te dien met ons liefdevolle gawes.
Kom ons sluit af met die liedjie Ons Koning Kom en ons sing dit sterk en kragtig as gebed van oorwinning saam. Nuwe koninkryk is op pad en laat ons onsself onderwerp aan ons Vader, aan sy wil, aan sy koninkryk, aan sy heerlikheid. Kom ons staan en ons sing tot slot saam. Voor ons die seën uitspreek, ons is so 90% klaar, ons nog klein afrondingkies daar by die moederskamer. Julle is welkom om daar deur te loop en ook by ons nuwe gedenkmuur. Alles kom pragtig mooi in plek. Ek seker teen volgende week sal ons dit al kan in gebruik kan neem. En dan gaan ek hierna weer 'n gemeentebesoek doen namens die ringskommissie gemeentevergadering wat ek moet gaan lei en daarna gaan ons bietjie die hare losmaak en die skoene uittrek en wegkruip vir hierdie lekker koue. Kuier daar by die ouers op Delmas saam met die gesin. Julle kan julle hande so in ontvangs hou vir die seën van die Here. Mag die Here aan jou sy wil bekend maak. Mag die Here jou seën met jou daaglikse brood. Hy spreek jou vry en hy vergewe jou sondes. Hy beskerm jou teen die versoeking en hy verlos jou van die bose. Want aan hom, en julle kan saam my sê, behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. En ons almal sê, amen.
Jesus.